Kom ek wys gou vir julle my en professor se romantiese liefdesnessie hier by Vishoek. Hierdie is nou die sitkamer effek. Gemaak soos wanneer ek 'n plaas video maak, afwerking. En dan daar is die kombuis areaatjie en so aan. En hier is die slaapkamer. Professor. Daar is die badkamer soentoe. Gaan nie nou soentoe stap nie. Is nie regtig 'n plaas video nie. En hier kyk jy uit oor die see. En so hier op hierdie stoepie. Romantiese liefdes messie. Wauw, wat een goeie geselskap om te hê. Kyk nou hierdie goeie geselskap van my. Met die prachtige blauwe see in die achtergrond. En dit is Vishoek. Visbyt restaurant in Vishoek. Ons disse het opgedaag. Kijk wat is dat. Ons is hier op Vishoek en hier so een snoek. Snoek te koop. Wat vraag jylle vir so'n snoek? 150 so'n snoek. Ek klap jou met een nat snoek weg. Nou kyk hier. Nou hier leer Rob vir ons en kyk. Hy leer nie vir ons en kyk nie. Hy steer hom nie aan ons nie. Moer weg jy. En daar is een babbaas. Babbaas. Ek probeer ons weg, vat van die babas af. Moeder. Hier is ons op die jetty. En dan daar so in die verte drijf die robbe op die water. Ek probeer inzoom. Daar drijf die robbe op die water. En dan daar ten die berg is die huise. Ons die huis waar ons bly is ook daar die gasthuis. Daar is die restaurant wat ons nou net was. Daar is die plek waar hulle die snoek verkoop. Wat is dit, professor? Is dit die Titanic? Straathaver. Dit is een besonderse. Ja, kunstwerk. Staan by die bootse vin. Hierdie is nie olifantanne nie. Dit is walvisribbes. Ons is hier by die Pikkewyn Nationale Park. Daar is 'n dassie. Wat sien jy, professor? Is dat jellyvisse? Hoe is die water? Is die water lekker? Lekker koud. Wakker. Ons is hier by die Pikkewyn Nationale Park, hier by Simonstad. En hier is die Pikkewyn. Boop een rots, hoe kom jy? Hallo Pikkewyn. Hallo Pikkewyn. Hier is
mooi boulder. Ja. Hier is een bobbejaantje wat in die klippe opklouter. Gaan kyk daar boe, bobbejaantje. Kom bobbejaantje. Kom bobbejaantje. Daar is die Dias kruis. Wat... skeepsvaders moes waarskie teen vlak rotse en dinge. Hier is nou nog een klompie pikkewyne in die Pikkewyn Nationale Park. Kom hier, pikkewyn! En ons uitsig oor Vishoek wil ek vir julle wys, maar eers wil ek vir julle professor wys wat hier op die bank sit. Bietjie in die duister, ons het liggies, kersies en dinge aan daar, baie romanties. Ja. En dan die uitsig oor Vishoek lyk so. En ek dink dis baie mooi. En daar bo skyn die maan ook, daar is die maan en daai helder ster is Saturnus, wat buitengewoon nabij aan die aarde is nou, vir so maand of wat, en dit is hoe Vishoek lyk in die nacht. Hierdie manne is hier by Kalkbaai, hulle verkoop kruie en goed wat hulle hier in die berge versamel, sê hulle vir my. En van die goed ruik lekker en alles, maar ek hou die meeste van hulle klere, ek love hierdie klere. In knolle. Is alles goed hierdie wat julle hier in die omgeving? Ja, pa, kom ons sien mos. Is mos, is mos a floral kingdom hierdie. Ja, die mense, hulle sê, I want rhino hot. Ah, is dit die ene, is dit die ene, ek sal hom moet probeer. Is goed vir ou man. Ja. Simonstad, daar so verdwaalde oorlogskippie. Hierdie winkel is hier in Simonstad. Hier in Simonstad. Hierdie is Adriaan Nys se grafsteen, maar nie sy graf nie. Dit is net sy grafsteen en hier is die geskiedenis opgeskryf. Nog steeds hier by Adriaan Nys se. Hierdie is, ons is hier by 'n museum. Dit is nie die museum, dis nie die Navy museum nie, die vloot museum nie. Hierdie is een museum oor die geskiedenis van Simonstad. En nog steeds hier by die Simonstad museum is hierdie anker wat ook hier in die see iewers ontdek het. Ons is hier op die teerpad iewers tussen Vishoek en Kaapstad. Maar soveel van blomme het ek langs die pad nog nie gesien nie, in my lewe nie. So ek wil net die moeite doen om bietjie hier stil te hou. Verskriklike besige pad. Maar kyk net, verskriklik baie blomme hierso. En ek het proteas ook gesien hierso. Ek het hier langs die pad gestop, maar dit is vreeslik besig. Kyk, hierso ook nou weer. Aan die ene. Kyk hierso, die pad is verskriklik besig. Hierdie blomme, en dan, daar is proteas. Kyk hierdie proteas. Baie mooi. Sjoe, die pad is iets vreesliks besig. Weet nie of jy mens kan sien nie, ek gaan bietjie inzoom, maar hier kom duisende, sulke kleinerige voëls. Kyk hoe kom hulle ingevlieg, van die see af.
En hulle sit al hier op die water. Kijk al die zwart stippeltjies. Ik weet niet of een mens kan zien. Die zon is bykie my oor. Maar daar duisende, hulle kom ingevlieg en hulle sit hier in hulle honderde hier op die water. Ek wonder wat hulle het nou net ewe skielik ingevlieg gekom en hier kom sit. En hier sit die mooiste ou voeltjie.